nou so blink was, het ek nou vraagdag bedank. Hier, juffie, ek is nou lelik mislik. Hou jy sou Boeddha vraagdag. Hierdie regstellende aksiebesigheid is 'n bonsoort. Reverse gear apartheid, dis al. Meneer Van Tonder, ek kan my ingaan. Meneer Van Tonder. Dankie. Wat sê nou? Meneer Swart. Nee. Meneer Swart? Yes, ja. Ek soek nie meneer Swart. Dis ek. Wie het, nee? En hoe? Van Tonder, noem my sommer Henrik. Swart, noem my maar sommer Baas. Nee. Doe maar, sit. Is dit daar ouwe affirmative action grapje? Noem my maar net waar jy die vorige mijn kapitein genoem het. Oké, grap ga. Askies? Dis wat ek die vorige mijn kapitein genoem het. Ga wie grap ga. Ek hou van 'n man wat regheid is. Ek sê ook regheid. Henrik, jou grootste probleem is attitude. Jou houding. Houding? Ja. Ek sien hier so woorde soos harde kwas, kort van draad, hardkoppig, moedswillig. Die lees gaan aan. Wil alles regslaan. Oorgeweg. Wat het dit met my werk te doen? Paie. Die menings wat vir my werk, moet soos een spansam werk. Die een moet nie die ander aan een roofpoot ophang nie. Het gie die kom split? Nee. Phineas en Nimrod. They reported you to the union. Dit is nie deel van hulle werk om menings van die dak af te haal nie. Die mine is nie meer waar het was. I can't. It's you that can handle change. Ek stuur vir jou en 'n paar ander môre dode toe vir 'n kursus. Weier jy, as jy onmiddellik op nacht skof. Die detail kan jy by my secretaris kry on your way out. P.S. Blas. Oh, and by the way, happy anniversary, big boy. Aba amafuta! Samur! Juffrou, kry vir my security op die lyn, asseblief.